Goeiemôre, dis Donderdag 9 Oktober 2025. Ek het hierdie een so bietjie laat gekry en ek sal die pamflet sal ek ook op die skerm sit. Dit gaan oor 'n dieregesondheid boeredag by die Bissiesvlei Airbnb en Coffee Shop op die 14 Oktober. Nou dit is volgende Dinsdag. Dit begin so 10:00 se kant. Kom maar aan, drink 'n lekker koppie koffie. Daar is praatjies deur Dr. Carmen Nel en ook deur Dr. Skabord Vroneman. Dr. Nel gaan praat oor basiese riglyne vir veldbees inenting, basiese riglyne vir kleinvee inenting en dan ook geslagsiektes in beeskudde. Die kuddebestuur vir beter kuddegesondheid is die spreker, daar's ook Dr. Vroneman en julle kan WhatsApp na Dr. Carmen Nel toe stuur 079 978 9330. Dit gaan ook op die plakker wees en ek sal hom na die tyd ook aan die einde sal ek ook die nommer vir julle daarso sit. Die toegang is gratis. Daar is geen kostes aan verbonde nie. Daar is 'n lekker middagete. Gaan en gaan boek jou plekkie daarso en gaan woon by. Aan die ander kant is dit ook baie lekker om weer met ander boere te gesels oor die uitdagings wat ons het in landbou deesdae. En uitdagings is daar baie. So ek het ook die ander ding wat ek baie jammer is oor, ek het probeer met Koot van Boer Media gesels om te kyk of hulle iemand daar kon uitkry om hierdie praatjies op te neem en uit te stuur, want dit is belangrik dat ander boere ook hierdie tipe van inligting kan bekom en dit kan probeer implementeer of dit gebruik as riglyne in hulle eie boerderye. Ek hoop daar sal iemand wees wat hierdie praatjies op band gaan hê en dan ook op YouTube sit. Dit sal gaaf wees en dan kan ons daardie materiaal ook versprei. Ek sê weer die nommer 079 978 9330 en dit is Dr. Carmen Nel, sy is ook een van die Witkruis familie. En dan weer eens die datum 14 Oktober, dis volgende Dinsdag, eerskomende Dinsdag om 10:00 die oggend en dit hou aan tot omtrent so 5:00 die middag. Mooi dag vir julle.